Goeiedag en weer eens welkom hier by ons oggendoordenkings. Soos jy nou weet, ons is hierdie week besig met die muurprop, iets van God is beskikbaar en hy wil 'n verhouding met jou hê. En die muurprop gaan oor hoe bly ons ingeskakel? Waar is ons ingeskakel in hierdie lewe? Kom ons gaan lees 'n skrifgedeelte hieroor saam. Psalm 1 vanaf vers 1 af. Hy sê gelukkig is die mens wat nie loop volgens die raad van die goddelose of staan op die pad van sondaars, of sit in die vergadering van spotters nie. Hy vind egter vreugde in die gebooie van die Here en oordink sy voorskrifte dag en nag. Hierdie skrifvers handel oor waar is jy ingeskakel? Hy praat iets van waar sit jy? Waar luister jy? Waar kuier jy? Waarmee hou jy jou besig? Dit gaan eenvoudig, waar is jy ingeskakel en wat voed jou? Wat maak jou vol in die lewe? En dan gebruik hy goed van sondaars, spotters, goddelose. Ek en jy kan ons dag gaan evalueer. Wat vul my denke? Wat vul my dag? Na watter programme kyk ek? Na watter webtuistes toe gaan ek? Vir watter grappies lag ek? Waar is ek vandag ingeskakel? En dan kom hy dan sê hy, waar is die regte plek om ingeskakel te wees? Iets van ek oordenk of oordink die beginsels van God se woord dag en nag. Ek vul my lewe met gesprekke wat oor God gaan, wat my herinner van hy is die wynstok en ek is die loot en ek bly by hom ingeskakel, want sonder hom kan ek niks doen nie. Hierdie is nie 'n wettiese beginsel van kyk wat jy doen en pas op, en dis iets van 'n liefdesverhouding. Wie is die verhouding wat jy begeer vandag? Met wie wil jy tyd spandeer? By wie wil jy ingeskakel wees? By God, sy woord en lewe, of by die goddelose en die sondaar wat nêrens heen op pad is nie? Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, dankie dat U beskikbaar is en dat U met my 'n verhouding wil hê. En dankie dat ek kan kies met wie ek ook tyd spandeer, waar ek ingeskakel kan wees. Here, help ons om versigtig te wees met wie en wat ons meng, en dat ons U sal kies en eerder onsself vul met U woord dag en nag. Dankie daarvoor in Jesus naam. Amen. Onthou ook ons webtuiste www.ales.org.za en gaan daar op Lewe met Ritme en doen hierdie oefeninge saam met ons. Goed gaan, sien jou weer môre.